Psalm 23 uit die 83 vertaling. Die Here is my herder, 'n Psalm van Dawid. Die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Hy laat my rus in groen weivelde. Hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte paaie tot eer van sy naam. Selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. In U hande is ek veilig. U laat my by 'n feesmaal aansit terwyl my teestanders moet toekyk. U ontvang my soos 'n eregas. Ek word oorlaai met hartlikheid, en U goedheid en liefde sal my lewe lank by my bly, en ek sal tuis wees in die huis van die Here tot in lengte van dae. Wat gaan jy anders doen vandat jy hierdie teks hierdie week gelees het? Here ons Here, elke keer as ons met U woord te maak het, U ons op besonderse wyse aanraak, vir ons dalk iets nuuts in ons harte kom lê, dan vertrou ons die Gees, dat die Gees ook ons sal verander. En dat ons dan hierdie week uit hierdie teks uitstap, of dit saam met ons dra, saam met ons laat stap, maar dat ons ook anders leef, omdat ons iets anders van U en ook van onsself ook ontdek het. Mag dit so wees, Here, dat die Gees dit in my sal bewerkstellig. Amen.